ons is die afgelope tyd al besig met die vrug van die gees en ons is amper so te sê klaar met al die vrugte. Maar vandag gaan ons weer kyk na een van die vrugte en dit is nogal so baie moeilike een wat nie normaal is in ons samelewing vandag nie. En ons gaan kyk na hierdie vrug. Maar kom ons lees weer eens ons grondteks wat ons regtig hierdie reeks gebruik en dit is Galasiërs 5 vers 22 tot 23 wat die volgende sê. Maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. Nou vandag gaan ons kyk na getrouheid. Nou dit is iets wat belangrik is en wat baie kort kom in ons natuurlike manier van leef tussen mekaar. Dus, so in ons samelewing is getrouheid onmisbaar. Om goed te funksioneer in ons omgewing van waar ons met mense in verhoudings is en so, moet ons as mense op mekaar kan vertrou. Ons het mekaar nodig vir baie dinge in ons lewens en daarom moet ons mekaar kan vertrou met baie goed, met geheime, met hulp, met bystand, met raad, met 'n pad om saam te stap vir ondersteuning en so kan ek aangaan. Maar helaas ontbreek dikwels daardie getrouheid onder ons. Want ons as mense sal ons net verbind of beloftes nakom sover dit my pas. As dit my nie pas nie, wil ons ons gou-gou ons losmaak of ons sal gou-gou ons iets vertel wat ons kan distansieer van iemand of situasie wat as dit nie my bevoordeel nie, as dit my nie goed laat lyk nie of as ek nou dink die persoon is nie meer goed genoeg nie en so kan ek aangaan, dan is ek nie meer getrou nie en ons dink is reg. Maar volgens die Bybel is dit nie. Of ek het al gehoor van mense wat hulle wil losmaak, sê die Here sê vir hulle. En dan baie keer sê mense, goed, wat die Here vir hulle sê, maar dit kom nie in die Bybel voor nie. En dan wonder ek by myself, hoe pas die twee mense, die mense die twee goed by mekaar, as hulle sê die Here sê, maar hy praat teen dit wat in die Bybel sê, wat hy al reeds gesê het. So ons moet baie versigtig wees, hoe ons omgaan met getrouheid. Maar hoor wat sê Spreuke 20 vers 6, en hy sê die volgende, baie mense roem in hulle eie welwillendheid, maar wie vind 'n betroubare man? Dit is groot woorde wat hier gesê word. Maar hoor jy, dit die Hebreëse woord vir getrouheid beteken, is afgelei van 'n werkwoord wat vas beteken. So as jy getrou is, is jy vas in wie jy is as mens. Nie vas dat jy soos in 'n tronk is nie, maar vas in beginsel. Jy staan vas by jou getrouheid, by jou woord, by jou loyaliteit, by jou menswees as karakter. 'N persoon wat getrou is, is iemand waarop jy kan staat maak. Iemand wat in al sy verhoudings betroubaar, eerlik en integer is. Iemand wat loyaal sy beloftes en verpligtinge nakom. Klink bietjie far-fetched, né? Dit klink asof dit nie so is nie, maar as dit 'n verlange is wat die woord van ons verlang, dan is dit nie so far-fetched nie. Dan is dit moontlik. En dit is dan wie ons moet wees, juis in vandag se samelewing. Want ons moet juis in vandag se samelewing 'n voorbeeld wees vir ander mense. Vir ander mense wys dat ons as geroepenis anders te leef, anders te optree, anders te is
En vooral as jy belofte maak, nie net teenoor Christene nie, maar belofte maak teenoor nie Christene, hulle wat nie God ken nie, moet die integriteit in jou lewe raak sien. Want het gaan nie oor mense nie, maar het gaan oor God. Het gaan oor dat jy God wil behaag in alles. Maar so getrouheid is nie een natuurlijke deeg wat by die mens voorkom nie. Van nature is ons as mense leenachtig en onbetrouwbaar. En ons herken dit om te sien dat dit voorkom in die samenleving. En dit is precies wat Salomo hier so bevestig in die tekstvers in Spreuke. Dat die mens in sy natuur, in sy, as mens wees, net nie getrou kan wees nie. Maar hier is die goeie nuus. En dit is, dat terwyl ons as mense leenachtig is, en dat het lyk of daar geen hoop is nie, is God trou en waarheid in persoon. Hy kom aan Moses, en dan stel hy homself voor aan Moses, juist met hierdie woorde, en Moses vir die Here wees hy, en God antwoord hom met die volgende, ek is Yahweh, ek is wie ek is. So God in sy totaliteit is waarheid. God in sy persoon is trou. God, as hy iets aan ons beloof het, soos beloftes wat hy gemaak het, ook aan die volk Israel, tot vandag toe, hou hy by daardie beloftes. Hy wyk nie af van dit wat hy beloof het nie. Tot vandag toe, wat God gesê het, staan nog, en het verander nie. Tot vandag toe, as God vir jou sê, hy sal vir jou sorg, as hy sal vir jou beskerm, hy sal saam met jou wees, breek hy dit nie, want God is trou, nie net teen ons as mense nie, maar God is trou teen oor sy woord, wat hy gespreek het. So, dis kan ons hom vertrou, want God is trou. Al is ons as mense natuur nie trou nie, al is ons as mens verander ons gedagtes en ons maniere en doen, God nie. En daarom, dit wat in God voorkom, dit wie hy is, die karakter, moet in ons ook voorkom, moet in ons ook uitgestort word, so dat ons daardie kan uitleef. Dus as Christen, wil ons hê dat mense altyd op ons kan vertrou, en kan staat maak. So ons moet altyd probeer om ons afsprake, ons beloftes, en dit wat ons aan ander mense beloof, na te kom. Want so wys ons weer eens, nie net wie ons is nie, hoe goed ons is nie, maar ons wys wie God is. Ons is die rigtingwyse na God toe, so dat mense God kan verheerlik, want ons as mense in natuur is ons uit die aard nie getrou nie, maar God is. Daarom het ons die vrug van die gees nodig, ons het die werking van die gees in ons lewens nodig, so dat ons as mense getrou kan wees, teenoor ander mense, en ons gehelp kan word, deur die Heilige Gees, so dat ons een voorbeeld vir ander kan wees, so dat ons die heenwys na Jesus Christus toe, na Godse karakter toe, want God is trou. Kom ons wees trou teenoor mekaar, maar teenoor ander mense, so dat God vir julle kan word. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons kan saam bid vandag, waar ons daar wys dat ons nie so trou is nie, waar ons daar ontbreek in ons loyaliteit, waar ons daar wys dat ons nie, dat mense nie op ons kan staat maak nie. Laat dit verander word, laat ons eg word, laat ons mense wees wat karakter wys, van getrouheid, nie so dat ons goed met net moet lykie, maar dat God op ons oor kan vertrou, en so om die werk van God onder ander mense te doen. Mag ons karakter so wees, dat God vir julle kan word, deur ons lewens. En ons sê vir baie dankie.